Daar is al vir my gesê dat as ek nie as volwassene gedoop is en in tale kan praat nie, ek nie wedergebore is nie. My antwoord was dat ek die kragtige werk van die Heilige Gees elke dag in my lewe sien en dat hy in my en deur my werk. Hoe werk die wedergeboorte? Hoe word ek nuut gebore? In Johannes 3 vers 3 tot 8 sê die Here Jesus aan Nikodemus dat as jy nie nuut gebore word nie, jy nie die koninkryk van God sal sien nie. Met ander woorde, as jy nie wedergebore is nie, gaan jy hel toe. As Nikodemus vra oor hoe dit werk, verduidelik Jesus aan hom dat dit alles die werk van die Heilige Gees is. As ek Jesus as my Here en Verlosser aanneem, dan kom woon hy deur die Heilige Gees in my lewe en maak my lewe nuut. Ek word dus deur die Heilige Gees nuut gebore. 2 Korintiërs 5 vers 17 tot 18 sê dat as ek aan Christus behoort, ek 'n nuwe mens is en dat dit alles die werk van God is. God maak dus my lewe deur die kragtige werk van die Heilige Gees nuut, sodat die rigting van my lewe kan verander. Waar ek voorheen vir myself geleef het, wil ek nou vir God leef. Elke dingetjie wat in my lewe verander en my nader aan God bring, is die werk van die Heilige Gees in my en is 'n bewys dat ek deur God nuut gebore is en eendag hemel toe sal gaan. Daarom sê 1 Tessalonisense 5 vers 19 ook dat ek nie die werk van die Heilige Gees moet teenstaan nie. Is dit vir jou belangrik dat die Heilige Gees jou lewe moet nuut maak? Bid jy dat die Heilige Gees kragtig in en deur jou sal werk, dat jou lewe, soos Galasiërs 5 vers 25 sê, deur die Heilige Gees bestuur sal word?